Hallo, welkom hier bij Farm Space. Oké, okay, ons is hier in die Botfontein area. Ons praat een beetje koring samen met Johan Viljoen. Ga ons meer vertellen hoe lyk die goeders hier rond, wat ze cultivars doen goed enzovoorts. En dan ja, ons kijk, misschien is jy, kan jy oor het om een stukje koring te plant. So, Johan, hoe lyk het? Goed jy, André. Toe is het rustig. Oké, okay, right, jy is hier so Botfontein teenus in welkom area. Specifiek concentreer op je besproeiingssaad van Sensaku. Dat is correct, ja. Zeg een beetje van mij, hoe lijken die dingen in die area? Die man het genoeg water vervangen? Ja, André, ik denk voor de slag is ons baie opgewonden oor die seizoen wat voor ons voorlee. Ons sandvetskema, die Erfenisdam, sy quotas is mooi vol. Ons het baie mooi reen gehad waar ons baie dankbaar is. En ons profiele is baie mooi waarmee ons gaan begin. So ja, ons sien uit voor een mooi besproeiingskoringsseizoen op die stadium. Zeg vir my en cultivars in hierdie area wat redelijk goed doen? Ja, ik denk van die oude cultivars wat die ouders nog steeds in glo is die 835, die 8135 wat sy vernieuwing is, 895 en dan vir die ouders wat bykie later vinniger groeier wil plant is die 884, bly maar altyd koning. So. Nou sê vir my, wat is die opbrengste wat die ouders in hierdie area omtrent baal? Man André, dit is een vraag wat wijdstrek daak, dit gaan maar altijd oor die hoeveelheid water wat beskikbaar is en hoe groot die pivots is, maar ons gemiddeld is, maak jy ons gewoonlik vir so 6 ton, hierdie seizoen gaan die ouwens om definitief een bykie na 7 ton toe hectare voordruk en dan die ouwens wat bykie meer intensief op die koring is en genoeg water het, gaan kyk of hulle nie 9 ton en meer hectare kan afhaal. Ja, waar ons nou waar ons wil speel. Dis nou hy daar, ja. En die prijse lyk baie gunstig die seizoen, so waarvoor ons ook weer eens baie dankbaar is. Ja, kan ons bykie spandeer. Daar sy. Bykie die ene opstoot, laat hy die net nie gaan leen nie. Daar sy, dit klik vir my reg, dit klik vir my reg. Sê vir my, nou kom ons kyk gif van een geding soos 884 bijvoorbeeld. Vir alles jy werk op double cropping en hy goed, waar hy jou rarige voordele in hy ding? André, ek dink ons sterkpunt oor die algemeen by die Sensakus is dat hy ten minste week en een half na 2 weke vroeg ryper is as van die ander cultivars, wat jou dan weer kracht en water gaan spaar op die einde van die dag sonder om te veel op die opbrengs in te boet, maar vir die ouwens wat wil double crop, het hulle geleentheid dan om 2 weke vroeg in te kom met sy noma en milie of wat ook al. Wat se verskil maak hy 2 weke wat jy vroeg inkom op? Wel, is 2 weke wat jy voor die ryp is. Jy weet, so het vir 2 weke kan hy milie langer bykie kos in sy kop ingesit het, so. Hy maak baie sin. En sê vir my, die beskikbaarheid van saad, jy lik in die ouens diens? Ja, nee, wat ons het die store mooi volgery en daar is genoeg van elke cultivar om almal sy behoeftes te voorsien, so. En as jy ouens in contact wil kom met jou hier rond, hoe maak hulle? Ja, wat vir die ouwens wat my nie al reeds ken nie, kan hulle maar net op ons Sensaku webblad gaan. My naam is daar onder die Bultfontein area. Andersens kan hulle my maar net kontak op 083-28-94-977. Uitstekend. Johan, baie dankie. Right, so, dis Johan Viljoen so van Sensaku by Bultfontein. So, sit vir julle knoppie hieronder, belangstel om hulle in die handen te kry. Ek julle met hom praat. Is hier van Farm Space af, tot volgende keer. Groete.